Ek het op my eie probeer gewig verloor nadat ek my nuwe werk begin het. Dit was baie moeilik. Anorex was altyd aan die agterkant van my brein. Ek het dit probeer en ek het 'n verskil gesien in my vel toestand en my hare. Binne 12 maande het ek 31 kg verloor en ek is van 'n grootte 40 na 'n 32. Jy loop dit verby hulle. Jy hoef niks te sê nie. Dit is jaw dropping. Kry Anorex, begin vandag. Nou.